Goeiemôre, good morning. Ek, Arnold en Elsa is hier om te sorg vir 'n bietjie warm geselskap op hierdie koue donderdagoggend. Dis reg, ja. Pieter is nie vandag hier nie. Hy kuier by Hoërskool Ermelo se oop dag. So as julle hom daar sien, ag, gaan sê tog vir hom hallo. Ja, dit sal hom laat beter voel. En saam met ons het ons die man wat die bank in Witbank gesit het. Ons finansiële kenner Thys van Zyl, maar dis 'n rusbank. Dis 'n private bank. Okay, so weet hulle daar's 'n paar vuil buffels daar hoor. Om nou nie uitpraat, hy is iewerste in Witbank. Ek weet nie meer waar nie, maar hy is daar iewers. Okay, inside tip. Nou ons het baie om na uit te sien op hierdie klappertand koue wintersoggend. Die Wes-Kaapse minister van Landbou, Toerisme en Ekonomiese Ontwikkeling, Ivan Meyer, kuier later 'n bietjie saam met ons. Die ikoniese Lis Meyering kuier later by ons in die ateljee. Arnold gesels met 'n bergklimmer wat Mount Everest getrotseer het en ons kuier saam met die TikTokkers Janie en Wayne. Dit en nog baie meer. So bly maar in die bed en kuier saam. As jy kan. Ja, as jy kan. Onthou, jy kan saam gesels. Skandeer net die QR-kode wat nou op jou skerm verskyn en stuur vir ons 'n boodskap. En moenie vergeet om ons te volg op ons sosiale media platforms nie by Goeiemôre, Good Morning. Nou ek wil net begin deur te sê, Raas, ons is baie bly jy's in een stuk vanoggend hier. Want sy het gisteraand 'n baie interessante storie, 'n vlermuis in die huis gehad. Grootste nagmerrie, persoonlike nagmerrie, maar ons is bly jy is hier. Dankie, ek is hier. Ek is in een stuk en ek is reg om te gaan. Goeiemôre, good morning. Nadat sy en haar man sitkamer toe moes vlug. Dis so koud, die vlermuise wil selfs inkom. Nou ja, ons het baie interessante stories waarop ons vandag moet uitkom. Thys, jy lyk vir my na iemand wat nogal 'n stukkie tegnologie geniet. Nee, ek is tegnologies gestremd. Het jy nie enige slim toestelle wat jou lewe makliker maak nie? Ja, dink my remote control van die huis, jy weet, vir die TV, dis omtrent dit. Nou, ek het gister op 'n plasing afgekom van 'n TikToker genaamd, en ek hoop ek spreek dit nou reg uit, Corlia ha ha ha, ek dink. Dit is baie snaaks. Corlia, hoeveel? Dit is vir my ha ha ha. Dit is snaaks. Ja. Ha ha ha. Wat meen dat tegnologie dalk effens te ver gaan. Kyk gou hier. You're busy with your laundry. You can even play Spotify. What? Dankie tog. Dankie tog. Weet julle hoe lank wag ek al vir 'n wasmasjien om te connect aan my Spotify? Weet julle? Het vir R49 000. Ja. Dink julle dis nodig dat 'n mens se wasmasjien musiek moet kan speel? Spotify. Absoluut nee. I don't think it's necessary at all, because the more technological components and like advancements you have in a thing that is just supposed to perform one function, the more chance there is of one of those functions going wrong, and then you've got to pay to get it fixed. So I think it's absolutely unnecessary. Maar I guess we need to move with the times. Ek dink ja, die Chinese het daai skermpie gedesign wat nou in 'n kar kom is in elke kar, so hulle kan eintlik net copy and paste hom in elke ander ding sit. Soos byvoorbeeld 'n wasmasjien, later aan dalk selfs 'n air fryer, later aan selfs 'n stoof. Jy weet, so ek dink jy gaan dit eenvoudig oral te kry waar jy hierdie skermpie gaan kry en absoluut alles is, daai funksies is daar addisioneel. So ek kan nie wag vir my grassnyer om Spotify op te neem. Hoe kan jy soort van bob terwyl jy sny? Dis wonderlik. Dis 'n Arnold, ek is net geskok dat jy eie gras sny. Nee, ek weier. Niemand sny my gras. Ek sny my eie gras. Dis my green. Ja, wel, 'n mens wonder net, jy weet, wanneer jy gaan kyk na pryse van hierdie toestelle, is dit nie maar net nog 'n bemarkingsfoefie? 'n Foefie, presies. Ja, verseker. Ja. En in elk geval, wie gaan in die waskamer of buite waar jy ook al nou jou wasmasjien het, sit en musiek luister of staan en musiek luister terwyl die wasmasjien so skud terwyl hy besig is om die druppe en die draai te doen. Ek dink dit kan nog aangenaam wees. Ek luister gewoonlik musiek terwyl ek daai huistaakies verrig. Ja. Ek het altyd my oorfone in. Ek wil net sê, maar jy gebruik seker oorfone dan. Ja. Nee, dit is so. Ek dink net die klank, vir my sal dit gaan oor die klankgehalte en ek dink nie dit sal op standaard wees nie. Vir alles dat ding so begin. So praat iemand wat in radio groot geword het. Maar ek dink ook daar is sekere van hierdie toestelle wat regtig eintlik nog behulpsaam kan wees, want daar is 'n yskas wat vir jou sê watter kruideniersware en goed wat perishable goods Is jy reg, nodig hè? het. Ja. So dit kan vir jou eintlik soos 'n klein shopping list maak en dan is jy daar. Sonder om nou te gaan kyk, o, ons het slaai nodig of o, die melk gaan nou af of whatever. Daai yskas kan vir jou presies sê wat jy nodig het en wanneer jy dit moet koop. Imagine jy het daai yskas en hy's gekoppel aan 61 of 60. Okay, en hy stuur outomaties dan jou order en as jy by die huis kom, dan is dit klaar daar. Wonderlik. Ja. So, nou praat julle, hoor. Ja, ek dink Dit julle kan moet die werk. Chinese op die lyn kry. Ons het nou 'n ander storie ook waaroor ek wil praat. Earlier this week we spoke about the Marlene Dumas painting that sold and broke records for 245 million rand. And this story that I've got this morning is also about art. So 'n Italiaanse kunstenaar, Salvatore Garau, het 'n onsigbare beeldhouwerk. Onthou die woord onsigbare. Onsigbare beeldhouwerk getiteld Io Sono, Ek Is, vir meer as $18,000 deur die Art Right veilinghuis verkoop. Die koper het slegs 'n sertifikaat van egtheid ontvang en basies gaan dit oor die tema van jy sien dit nie, maar dit bestaan. It's something that you can't see, but you can feel. Tuis het eintlik daai beeldhouwerk vanoggend na die studio toe gebring. Tuis, Baie is dit nie mooi nie? Dis regtig. It's amazing. Is dit nie mooi nie? Hoeveel het jy, $18,000? Waar het jy die geld gekry om hierdie ding te koop? Weet jy, ek wag nog vir die wat so 'n POP, maar hulle is glo op pad. Hy's ook 'n ek kan hom nie eintlik sien nie. Jy weet, so, maar is beautiful. Die wonderlike ding van daai stuk kunswerk is dit kan enigiets wees wat jy wil hê dit moet wees. Presies, en dit kan ook enige plek pas, in jou huis, in jou kar, There you go. anywhere. Wag, laat ek net gou myne een kant sit voordat ek op hom gaan. Wel, Vasloop. drie woorde. Io sono beïndruk. Ek is net, ek is beïndruk, Tuis. Ons almal is. Die ding is, ek weet ons maak nou grappies, nê, en ons het die ding van die keisers het nie klere aan nie. And I feel like sometimes it's moving towards that point as well. Onthou julle die piesang wat ook vir 'n ontsettend groot bedrag verkoop het, $6.2 miljoen. Daai piesang wat nou op die skerm verskyn. Piesang met kleefband wat teen die muur geplak Maar is. my vraag is, lyk hy nog so of het hy daarom nou al begin bietjie vrot raak? Want as jy soveel vir hom betaal, dan wil jy nie iets koop wat vrot word nie, nie waar nie. Die ding is, iemand het daai piesang geëet. Someone bought the piesang and then paid to eat the piesang. And nou is ons hier. Kuns of nie kuns nie. But is it art? The big question. Ek sien verkeerde beroep. Ek is absoluut Dit is 'n in die goeie verkeerde beroep. belegging, want jy kan dit enige plek vat, dit kan enige plek staan. Ek moet dit begin doen. Ek bedoel, ons is regtig in verkeerde beroep. Stel jou voor jy het by Leonardo da Vinci se ateljee ingestap en gesê, "Senor, I want you to tell me what you think of my art. But where is it?" It's a feeling. It's in your heart. It's almost like having the sensation of eating a banana. Ekskuus julle, ek het nou 'n groot ek is gemors like gemaak. klaar. Julle sien dit nie. Jy probeer Dit is aardbol. daar. Ja, sy. Toe maar ek gelukkig Maar was hy nou nie. jammer, hoor. Gelukkig was hy nie omtrent hier. Dis ek was nie daar afgevee het nie. Dit kon kuns gewees het. Dit is Sorry kuns. Elsa, sorry, ek het Dit jou is kunswerk kuns. bevoeter. Neem net 'n oomblik. Jy kan dit nog steeds sien, Arnold. Baie mooi. Sjoe. Wel, soos jy kan hoor, is dit baie gesellig hier in die ateljee, maar dis tyd vir daai tweede koppie koffie. Ja. So maak seker jy bly ingeskakel, want ons gesels net hierna verder en soos wat Rosanne ook nou gesê het, jy is baie welkom om ons op sosiale media platforms te gaan volg en dit is Facebook en is Instagram en dit is X. Sien jou nou weer.